Goeiedag, ek is Nico Barnard, landbekundige van die Sentraalstreek, die area waar die meeste sorg ons verbou in Suid-Afrika. So ek gaan bietjie vandag met julle gesels oor 'n volhoubare manier om sorg om te produseer. As mens kyk watter faktore in die plant op bepaal die opbrengs van 'n plant, is plante per hektaar die grootste bydraer tot opbrengs in sorghum. Dit beteken, dit is waar jy as boer volkome in beheer is. Dis die deel wat jy die grootste bydraer kan maak, is jou plantestand. Dan die ander komponente is die saaddraande spruite wat ook 'n groot bydraer het. En interessant op die nuwe genetika raak dit al hoe belangriker. En dan die sade per aar, nie so belangrik nie. En die sade gewig sal jy sien is 'n baie klein bydraer. En dit word alles beïnvloed deur plantdatum, plantpopulasie, omgewing en dan die voeding wat jy vir die plante gee. So dit is waar jy bietjie minder in beheer is, maar nog steeds 'n bydrae en verskil kan maak in die opbrengs. Ons sal 'n paar van hierdie aspekte vandag met mekaar bespreek. As ons praat oor plantestand, is die groot dryfveer agter dit jou langtermyn gemiddelde opbrengs of die opbrengsdoelwit waarheen jy op pad is. Jy kan sien in die lae reënval areas kleiner as 400 mm reën beveel ons 'n relatiewe lae plantestand uit tussen 30 en 50000 plante per hektaar. En interessant, wanneer ons na daai stand toe wil beweeg, moet ons plantestand wat jy beplan om te plant so 25% bysit vir daai pitte wat nie lekker opkom nie, vir die pitte wat seer kry in die plantproses. En dan het ek gewerk op 'n gemiddeld van 28000 pitte per kilogram. We werken dan uit op 2.4, 2.5 tot 4 kilogram per hektaar. En die bietjie hoër opbrengspotensiale, ek dink die meeste van julle produseer hierso tussen 6 en 8 ton, en daai wil ons graag hê dan moet se 60 en 110000 plante per hektaar wees, en dan kan julle ook sien in daai selfde scenario is dit so tussen 5 en 9 kilogram per hektaar saad wat ons moet neersit, hang af van die pitgrootte, en is baie belangrik dat ons hier kyk na pitgrootte. En julle sal sien ons klassifiseer ons saad tussen die twee verskillende klasse. Klas 1, die kleiner pit, die groot pitte. Daar sal julle sien dis gemiddeld so 25500 pitte per kilogram, en as jy 60000 pitte per hektaar wil neersit, kom dit neer na 5.3 kilogram per hektaar. Klas 2 is die kleiner pitte, waar heelwat meer pitte in 'n sak is, maar ek dink is belangriker dat jy na jou etiket kyk op die saad, op jou sak, sodat daai etiket vir jou kan aanduiding gee van hoeveel saad is daar per kilogram en dat jy so jou regte stand uitwerk. Veral as jy van een batch, een produksiekode na volgende toe gaan of een kultivar na volgende een toe, is dit belangrik om dit in gedagte te hou, want jy kan maklik daai foutjie maak en een is 'n groot pit aan een klein pit en dan is die stand heeltemal verkeerd en dan gaan jou opbrengs nie noodwendig met mekaar saampraat nie. As ons praat oor plantdatum, hier is 'n proewe wat gedoen is, gaan julle sien in die hoogste opbrengspotensiale, gemiddelde opbrengspotensiale en laat opbrengspotensiale is die plantdatum min of meer dieselfde. In hoë opbrengspotensiale kan ons bietjie vroeër plant, maar die gemiddelde opbrengspotensiale en die lae opbrengspotensiale sien ons van middel November tot vroeg middel Desember. Dit is jou ideale plantdatum om sorg om. Ek weet die ouens in die noorde plant gewoonlik eers wag, hulle moet hulle vir reën wag. So hulle plant baie keer in Januarie, Februarie in, maar hulle daarom nie ryp nie. Maar dis bietjie 'n ander tipe van boerdery, maar die meeste gevalle is die ideale plant datum in middel November tot middel Desember. Plantdiepte is vir my baie belangrik, 'n konsep wat baie keer afgeskeep word. Ons die ideaal vir 'n diepte vir 'n sorghum is so tussen 2.5 cm en 5 cm. Die probleem is as te diep plant, en dit sien ons veral op die swaarder gronde, as te diep plant is daai en jy kry reën, bietjie koue op hom, dan waar daai plantjies rooi en dan verdwyn hy net. Ons wil dit nie hê nie. So plant bietjie vlakker as jy te diep plant, kan hy versuip, kan hy daai probleem veroorsaak. En dan 'n ander ding wat baie keer ook gebeur as ons te vlak plant, dan spruit hy baie minder. En as hy te min spruit, verloor jy baie opbrengs. So plaf, moet hom nie vlakker as 2.5 cm plant nie. So tussen 2.5 en 5 en jy is in die kol. Nou rywyte speel 'n rol wanneer ons praat oor in die opbrengs wat jy wil behaal. Vir 'n 6 ton opbrengs kan jy amper enige rywyte gebruik. Maar die oomblikke wanneer jy opbrengs hoër as dit wil gaan, dan kan jy sien kan ons wye rye, ons 1.5 of 5 voet rye
is nie meer aanbeveel nie. Daar verloor jy te veel opbrengs, jy gaan nie daai hoë opbrengs met daai wye ry kry nie. Dan op die uitermate hoë opbrengse gaan julle sien nou rye, dit is waar die opbrengs lê en jou wye rye is nie 'n opsie nie. So op 'n hoë potensiaal besproeiing en so voort sê ons moet jy 0.76 meter rye plant en nie wyer as dit nie want jy gaan te veel inboet in opbrengs met sorghum. Nou bemesting op sorghum is 'n tema wat baie min aangespreek word. Want ek dink dis om die mark maar net so klein is daar waar nie baie navorsing gedoen in bemesting nie. So hierdie inligting is baie gefokus op dit wat onttrek word en dis ons aanbeveling. Ons weet ook dat sorghum weer 'n keer hou van baie neutrale grond, nie te laag pH nie. Kan wel dalk in 'n bietjie hoër pH grond nog met sukses gebou word. En 'n gemiddelde sorghum gebruik so 22 kg stikstof, 3 kg fosfaat en 4 kg kalium om 1 ton te produseer. So daai verhouding van 22:3:4, dit is waarop ons werk en weer ek ken jy opbrengs mikpunt gaan bepaal hoeveel jy gaan bemes en sand en klei grond is daar so klein verskilletjie en is hoofsaaklik maar net op die stikstof. Ons sit ekstra stikstof by in die sand gedeeltes wat se so minder as 13% klei het. En die rede daar agter is net om bietjie meer welige sterker groeiers te kry om te kan kompenseer vir bietjie uitloging in die sandgronde. So op 'n 6 ton potensiële opbrengs mikpunt is ons aanbeveling in die kleigronde is 102 kg stikstof, op die sand is 122, fosfate 18 en kalium 24 en dan is dit jou aanbeveling en ek is 'n groot voorstander vir stikstof vir 'n split toediening met plant en dan 'n topbemesting na die tyd en dit gaan vir jou groot voordeel inhou indien jy dit so doen anders gaan ons van stikstof verlore raak. Praat 'n bietjie oor ons nuwe produk Pan 8950. Baie opgewonde te sê hier's nou 'n nuwe produk wat ons het is 'n cultivar wat regtig my verbaas het in die eerste keer wat ek hom gesien het. Is ook 'n soetgraan, nie bittersorg, 'n mooi rooi kleur, die kleure wat ons ken, niks snaaks daar nie. Hoë potensiaal. Interessant, hy was 12.5% beter gedoen as Pan 8906, die ou sterk cultivar wat ons het. Ek dink dis 'n cultivar wat ons in ons pakkette maar met gemak kan inbring. Hy het lekker groot oop are wat insekbeheer baie maklik gemaak in die aar en dan ook hy en dis was sy opbrengs lê. Ek dink hy het net soveel meer spruit as Pan 8816. So 'n cultivar wat ek met gemak in al die areas gaan aanbeveel waar ons Pan 8816 al die jare plant. So ons pakket, so ek gesê het 8950 die nuwe man, 8816 en 8625, jy sal sien hulle is amper dieselfde groei lengtes, min of meer dieselfde produkte, hanteer hulle heeltemal dieselfde, maar ek dink waar ons 8816 plant, moet ons begin om 8950 in die pakket in te bring. En gaan praat met jou plaaslike verteenwoordiger sodat jy 'n pakket kan saamstel tussen hierdie sorghums en ek sê vir julle baie sterkte vir julle toekoms in die sorghum. Ek dink dis 'n bedryf wat baie aandag nog nodig het alhoewel dit 'n klein mark is. Baie dankie.